Goeiemôre al julle beautiful mense. Dit is so lekker om weer 'n Sondagoggend saam julle te wees. En uh, ek sien regtig uit na die woord wat ons vandag gaan deel. Vandag wil ek 'n paar afkondigingse deel, um, maar voordat ek daarby kom, wil ek net seker maak dat almal van ons onsself herinner dat ons vorm deel van die Kerk van Jesus Christus. En waar ook al ons osself bevind vandag, nie net in ons huise nie, ehm um, nie net in ons kamers of dalk nog in die bed nie, van ons nie. Maakie saak of ons osself bevind nie of dit is dat ehm um, Covid aan ons geraak het, ons besighede geraak het, ons finansies geraak het. Maakie saak wat aan die gang is nie. God is God. Dit is een ding wat ons osself moet onherinner. God is God en God bly 'n goeie God en God besit alles. En daarom leef ons in 'n tyd waar die kerk regtig haar amazing testimonies kan verkondig en dit wat ons kan leef voor in geloof in dis voorgesig vandag wil gesels. Ek wil graag 'n paar afkondigings net vir ons uitsit sodat ons weet wat aangaan, um, veral in die maand van Februarie in. Ons het die 24ste Februarie tot en met die 24ste Februarie het jy om deel te vorm van ons Patria Kingdom School wat ons hierdie jaar weer gaan launch. Ons sien baie uit na Kingdom School, so ons vra asseblief dat jy daai kontaknommer sal afneem of uh, net weer hierdie video sal kyk of neerskryf indien dit nog nie op jou foon is nie dat jy die hotline nommer sal save op jou foon ons kontaknommers sal save op jou foon as die patriokantore ons wil baie graag hierdie jaar 'n unieke beautiful kingdom school uitsit en dit wat ons wil vra is dat as jy 'n tweede jaar of 'n derde jaar of 'n vier jaar of 'n vyfde jaar is maak nie saak wat se jaar nie dat jy seker maak dat jy 'n eerste jaar nooi of dalk net 'n groep mense saam met jou nooi wat kingdom school doen hierdie jaar en terwyl ons nog online hierdie moet doen dat julle dan op 'n Woensdag aand saam kan kom rondom die televisie, rondom ons online diens en soos wat ons dan die teaching uitsit, waar dit gesprekke en vriendskappe en verhouding kan veroorsaak. Dis een van die mooiste maniere waarop ons in 'n groepformaat by mekaar kon kom rondom dit wat waar en waarheid is. Christus het gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe en dat ons bespreek wat die woord van God vir ons sê rondom hierdie waarhede. So ons is regtig vir julle en encourage om deel te vorm van Patria Kingdom School. Julle moet registreer al is jy tweede en derde jaar, tweede en derde jaars, vier jaars, vyfde jaars as jy dit weer 'n keer doen, hoef jy nie te betaal nie. Vir enigiemand wat vir die eerste keer enrol, ons het ons kostes gesny. Ons is ons het ons het nog nie 1 jaar opgegaan wat ons kostes aangaan nie. So maak asseblief vir ons seker aan uh, dat jy hier by inskryf sodat ons weet aan wie om die links uit te stuur uh vir ons online dienste en die teachings wat ons weer op 'n woensdag aand gaan uitsit. 'n Volgende afkondiging is dan ons Victory Weekend en die volgende Victory Weekend is die 12de tot die 13de Februarie, um in Engels en dan ook in Afrikaans die 12de tot die 13de uh Maart. So indien jy nog nie 'n Victory Weekend gedoen het nie of dalk nog een wil doen, Skryf asseblief vir die nommers neer, selfde nommers as die vorige een, maar maak asseblief ons seker dat jy registreer. Hierdie is face to face. Ons kan mekaar sien want die groep is klein genoeg vir ons om by mekaar te kan kom en ons sien regtig waar uit om 'n volgende Victory Week-end te host die eerste van die jaar. Soos wat jy weet, het ons uh deelgevorm van die Fasting and Prayer and Consecration week en dan ook die maand van Januarie uitgesit. Uh, waar ons gesit en kyk het na awesome God saam as every nation family every nations as julle weet waarvan ons deel vorm as a movement we live to honor God by planting cross centers spurring power and socially responsible churches and campus ministries in every nation and dit is daarom ook waar ons hierdie jaar begin het om onsself te herinner dat ons dien 'n awesome God maar ons wil graag vir julle deel maak van dit wat vanmiddag gedoen gaan word is 'n 2 uur diens. Dis 'n Facebook live diens wat vanmiddag ge-broadcast gaan word. Ons het vir Simon Leravolo, ons het vir Philippe Pretorius, vir Karel Gasman, vir Erik Bapettael, ehm um, wat met ons testimonies gaan deel, saam gaan bid, saam gaan profiteer, saam gaan staan vir kom ons vat hierdie jaar en ons maak deur Christus die absolute beste hiervan. So vanmiddag 2 uur het ons hierdie diens wat gaan gebeur. Ons het reeds die link uitgestuur gister vir al ons gemeentelede. Indien jy dit nie gekry het nie, nie kan jy die hotline nommer kontak of dan kan jy net na Every Nation Southern Africa se Facebook-bladsy gaan en jy sal die link daar kan kry en uh, dan saam met ons 2 uur hierdie diens doen. Wat ek nou wil doen is ek wil graag saam bid voordat ons 'n worship song gaan sing. En hierdie sang wat ons gaan sing is net om ons gedagtes te reg. Indien jy jouself vind dat jy regtig in 'n needy pleis is, dat jy jouself vind in 'n plek waar dit regtig moeilik gaan en jy wonder, is God waar? Is dit is dit is dit waar dat hy lief is vir my? Is dit waar dat hy eg is? God het ons as kerk gemaak om sy ligdraers te wees en om deur ons te kom leef. So kom ons vat hierdie moment. Ons bid vir onsself in hierdie moment in en ons vra dat die Heilige Gees ons sal bekragtig. Um sodat ons werklik waar ons afhanklikheid van God hierin sal besef voordat ons die woord van God ingaan. Aba Vader in die naam van Jesus sê ons vir U dankie Here vir U liefde. Ons sê vir U dankie Jesus Christus dat U vir ons gesterf het en die prys gewen het. Vader, dankie dat U bereid was om die prys te betaal in die seun wat U gestuur het. En aan Heilige Gees, so dankie dat U die een is wat Vader en Seun aan ons bekend maak dier dat u in ons kom woon en vanuit ons uitroep Abba Vader en dan Jesus Christus ons bekrachtiging is dieselfde gees wat hom uit die dood uitgewek het in ons Here help ons om vanoggend te besef ons worship in gees en in waarheid en help elkeen van ons Here soos wat ons in hierdie tyd leef om werklik waar te verstaan wie u is wat u alles vir ons gedoen het en hoe amazing u is Here Hy is 'n groot groot God, 'n awesome God. En ek bid dat U ons sal help om vandag te sien wat ons moet raak sien in onsself om meer en meer soos U te word. Amen. Kom ons geniet hierdie beautiful song saam voordat ons in die woord van God ingaan. Your sacrifice once store the full, all of my guilt, my pain and shame. Your righteousness, instead I gain. Your sacrifice, once. Circle. Sorrow thought it ray, but Jesus came and said, Death wants it high. Victory, now on display through church and grace as we obey. Daai is nie die beautifulste sang nie. Your sacrifice has paid the price. No deur die kerk, deurdat ons obedient is, word u glorie uitgeskyn. Is dit nie presies wat ons as kerk moet wees nie? Deurdat Christus die prys betaal het, kan ons as mense, eenvoudige mense, dieselfde gees dra as wat Jesus Christus gedra het. En ons kan leef soos Jesus wil hy ons met leef. Ek wil graag met julle gesels oor 'n woord wat vir my baie belangrik is, baie mooi is en die woord is humility, nederigheid. Nou ek gaan dit doen ek wil omhou nederigheid, ag, van humility in Engels want ek wil baie graag humility link met 'n ander Engelse woord wat ek glo is baie belangrik vir ons om na te kyk. Die Afrikaanse woord is nederigheid. Humility en ek wil graag hê jy moet kyk na die prentjie sus wat ons gaan gesels hier oor. Daar is 'n persoon wat uitstaan, hande in die lig. And the true worshipers will worship me in spirit and in truth. Die res van die wêreld het hom nodig. En daardie persoon kan ek en jy wees. Ons is veronderstel om as kerk hierdie skerm vol te maak met hoe ons as ligdraers uitskyn dit wat ons glo van ons God. Nou dit wat ek graag veraloggend oor wil praat is dat humility, nederigheid volgens dit wat ek deurgegaan het net weer nou met my Covid en die fight wat ek gehad het. En onthou, ek het 'n fight en Covid gehad wat ek weet spesifiek my fight was. Ek ek weet dat hierdie is nie 'n siekte wat van God afkom nie. Ek weet dit. Satan het hierdie siekte gesteel. Dis demonies van aard. Dis demonies gedryf deur vrees. Maar God enighetsvat en hy het in goeie meewerk. En wat vir my so beautiful was van die journey wat wat gekies was vir my is dat 'n lewende amazing God gekies het dat hierdie aanval my kan aanval. En dat hy geweet het presies wat hy uit my lewe uit vir my gaan uitlig, presies wat hy vir my gaan uitlig uit my geloof, presies wat hy gaan uitlig van dit wat hy vir my wil sê, maakie saak hoe Satan aanval nie. Dat hy vir my presies gaan wys wie hy is. En nederigheid was vir my een van die woorde wat die beste uitgestaan het want nederigheid het vir my sinoniem geraak een geword met die woord afhanklikheid. Nederigheid vir my is afhanklikheid. Wanneer ek besef hoe afhanklik ek van God is, is ek werklik nederig. Ek wil graag met julle 'n skrif deel en dit gaan soort 'n soort van 'n storie wees hoe ek hierdie gaan oorbring en ek wil dit nie te lank maak nie want ek het vir julle gesê ons het 2 uur vanmiddag het ons die Every Nation Facebook live diens wat gehou gaan word waar ek graag wil hê soveel as moontlik van ons moet kan inskoon saam kan bid saam professie vind en dan vorentoe gaan so ek wil hierdie 'n korter diens maak wat ek wil doen is ek wil graag lees uit die boek van 1 Petrus en ek gaan lees 1 Petrus 5 vers 5 tot 11 dit is NIV In the same way, you who are younger, submit yourselves to your elders. All you, all of you, clothe yourselves with humility towards one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxieties on him, because he cares for you. Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. And the God of grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong firm and steadfast to him be the power forever and ever amen dit wat vir my so mooi was van hierdie skrif is dat ek het hierdie skrif gelees en daar was iets in dit wat die heeltyd vir my uitgestaan het en en en, en spesifiek spreuke 3 vers 34 God opposes the proud but gives favor to the humble ek het altyd daai skrif gelees want dit wat God dit sê teenoor die heidene, die wat nie die deelvorm van die kerk nie, die wat nie Christene is nie, die wat nie doen soos ons doen of hulle moet doen nie. Maar ons, ons wat so reg glo, ons wat so reg leef, hy vywer ons. Hierdie skrif het regtig eers my sin gemaak toe ek dit raak gelees het in 'n ander boek ook. Altoe in die Bybel, maar 'n ander boek van die Bybel. En in 'n ander boek van die Bybel was Jakobus. En nou Jakobus 4 vers 4 tot 10 is wat ons nou gaan lees en ek wil weer hierdie skrifjale uitlig. O adulterous people, don't you know that friendship with this world means enmity with God? Therefore, anyone who chooses to be a friend of this world becomes an enemy of God. Well, do you think scripture says without reason that he jealously longs for the spirit he has caused to dwell in us? But he gives us more grace. That is why Scripture says, God opposes the proud, but shows favor to the humble. Submit yourselves then to God. Resist the devil, and he will flee from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double minded. Grieve, mourn, and wail. Change your laughter to mourning and your joy to gloom. Humble yourselves before the Lord. and he will lift you up humble yourself before the lord and he will lift you up julle ek lees hierdie en wat vir my uitgestaan het uit jakobus 4 is ek ken die boek van jakobus goed en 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 dit begin met jakobus 1 jakobus 1 sê dear brothers and sisters whenever trouble comes to you let it be an opportunity for joy For when your faith is tested your endurance has a chance to grow so lately your endurance grows for when it your endurance is fully developed you will be strong in character ready for anything. Ek het hierdie skrif gelees en ewe skielik lees ek die boek van Jakobus en die boek van Jakobus praat net met die kerk. Hy's 'n rabbi. Jakobus hier is 'n rabbi. Hy skryf aan die kerk. En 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 hy sê kerk want God opposes the proud but he favors the humble. Toe lees ek dit in 1 Petrus 1. Maar hier's die mooi. In 1 Petrus 1 ag 5 vers 5, 1 Petrus 5 vers 5 skryf hy ook dieselfde skrif aan dit Jakobus, maar die keer toe ek hierdie skrif raak lees, die eerste een wat ons nou gelees het in die Nuwe Lewende Vertaling wat ek nou vir julle gaan lees. Toe blaast dit my want toe besef ek hierdie woord is vir ons as kerk. Hier is die woord. Imperator 5:5 tot 11 in die Nuwe Lewende Vertaling. En julle jongmannes, erken die gesag van die ouderlinge. Trouwens almal moet nederig en mekaar se diens staan, want God is teen die wat te veel van hulle self dink, maar die wat besef hoe afhanklik hulle van hom is. Aan hulle gee hy sy genade. Aan die wat besef hoe afhanklik hulle van hom is, aan hulle gee hy sy genade. En hoeveel dinge wat ons doen, doen ons dit omdat ons verantwoordelik is en ons ons eie pot moet skraap, ons moet voorsien, ons goed moet wees, want dan in hoeveel van hierdie goeders kom ons nie agter dat wanneer ons ons lewens nie totaal en al in humility nederigheid voor God neerlê nie en aanvaar hoe afhanklik ons van hom is. Hoe dependent ons van hom is. Voordat sal God ons resist uit liefde om ons te laat verstaan hoe afhanklik ons van hom is. Ons het my 'n beautiful skrif wat ek graag met julle wil deel en dit is hierdie skrif uit Efesiërs 3 vers 20. God is able to do super abundantly far over and above all that we dare ask or think infinitely beyond our highest praise desires thoughts hopes or dreams dit is wat god kan doen god is ver bo enigiets wat ons enigstens kan verstaan hieso is die skrif wat ek graag met julle wil deel uit matteus 11 uit maar voordat ek by matteus 11 kom wil ek julle herinner aan iets wat ek vir julle gewys het twee weke terug ek het vir julle gewys dat al hierdie items hier een item is al die items hier is een item en ek weet wanneer 'n mens so daarna kyk dan lyk dit nie asof dit kan wees nie. Toet ek vir julle gewys dat sê nou nee dit is demensies. Nou hier's wat ek wil doen. Ek wil al daai items vat en ek wil graag daai items voorleneer sit. Hier is die item. Een item. Nou waaroor hierdie gaan is dat hierdie item wys vir ons die volgende. Dit sê vir ons dat God Kan aan my lewe kyk en as ek hierdie kant van hierdie item, hier bladsy, hier is die begin van my lewe en hier's die einde van my lewe. God staan buitekant hierdie item vir my. God is nie gelimite tot my dimensies en dit wat ek kan sien nie. Imagine eksit hier vandag, min of meer hier in die middel. Imagine eksit hier. En God het deurdat hy 'n goeie God is, is hy hier en hier gelys want hy's buite tyd. God weet presies wanneer hy vir my dit wat ek nodig het, gaan gee. Sê ons se kom met finansies. Ons gemeente sit ons op 'n plek waar ons werklik waar kan sien wat aangaan in hierdeur Covid. Dit gaan swaar met die finansies, maar God is goed. God is 'n goeie God, God. Ons kan nie al die salarisse betaal nie, ons kan nie al die rekeninge betaal nie. Maar God is 'n goeie God hys fon staan. Ek is nie verantwoordelik vir sy kerk nie. God is. En sê nou net ek sit hier en ek stres myself lam want my stres bewys hoe goed ek is. My stres bewys hoe 'n uh, vernominale pastoor ek is want ek stres omdat ons sekere goed nie kan betaal nie. Sekere salarisse nie kan dra nie. Ek stres, ek wys vir God hoe ernstig ek is hier. Maar God se woord sê vir my, ek moenie stres oor enigiets nie. Do not be anxious about anything, Pierre, but in everything through prayer and supplication with thanksgiving make your requests known to God. And the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and minds. So ek kan leef volgens die woord van God want ek se so 100% afhanklik van hom. Hy het dit vir my gewys in besigheid. Waarom nie nou in die kerk met sy finansies van sy kerk Dis nie my skuld dat Covid gebeur het nie. Dis nie my skuld dat van ons harte en swaar deurtye gaan nie. Dis nie my skuld dat inkomste en inkom soos dit so dit sou nie. Maar hier's dit. God is die een wat in beheer is en hy besit alles. En God is besig met 'n plan. Wat sy plan is om sy naam groot te maak, dat tensyte van hoe Satan die wêreld aanval, sal God se naam glorie kry. Want dit is wat sy woord vir ons sê as ek die woord van God vat en ek maak elke belofte wat hy vir my gegee het. Ja en amen. In die nou deur geloof raai wat gebeur. Hy gee my die vrede want hy as 'n goeie God kan my tyd omvou en vir my sê, "Peer, weet dat deur geloof dit wat gaan wees nou reeds joune is." Ek weet wanneer hierdie belofte gaan manifesteer. Maar kom ek Gry jou uit die toekoms uit, vrede in die nou. Dat my beloftes wat ek toe nagekom het, is nou vir jou waar. Soos God hierdie dimensie vir my vou en hy sê, "Peer, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not yet seen." Maar ek weet wanneer hierdie gaan manifesteer. Ek weet wanneer die gemeente die gronde afbetaal. Ek weet wanneer die gemeente totaal en al uit die skuld van dit wat nou geskuld word sal wees. Ek weet wanneer jy meer as genoeg gaan hê in alles wat elke projek nodig het. Ek weet. Dit is nie eendag nie, dit is nou. Wys my jou bankrekening. Nee, sien dit is nie van 'n bankrekening afhanklik nie. God besit alles. Ek is nie afhanklik van miljoene in 'n bank om te weet of dit goed gaan met ons kerk nie. God is nou genoeg. Hy's altyd genoeg. Finansiërs maak nie dat God goed is nie. God is goed. God is in elke vol goed. God was nog altyd goed. God gaan net goed bly. Sy beloftes is ja en amen. En ons stres daarom nie as gevolg van omstandighede waarin ons sit nie. Ons sal nie sakkerarms gaan sit en ons koppe laat dryg nie. Ons sal nie. Weet julle hoekom? Want ons moet nader trek aan hom. Nader trek aan hom in 'n tyd soos hierdie. Waar staan dit? Matteus 11 vers 28 tot 30 sê: "Kom na my, al julle wat moeg en belas is, en ek sal julle rus gee. En leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart." and you will find rest for your souls for my yoke is easy and my burden is light ek wil volgende skrif vir julle lees en dit is Psalm 34 vers 8 tot 10 wat sê taste and see that the lord is good oh the joys of those who take refuge in him fear the lord you his godly people for those who fear him will have all i need even strongly young lions sometimes go hungry But those who trust in the lord will lack no good thing ons staan voor god 100% afhanklik van die bekrachtiging van die heilige gees en omdat ons onsself humble omdat ons nederig raak voor hom sal jesus christus homself deur ons laat skyn in 'n nie die wêreld in en ons sal 'n storie hê wat nie met kos nie met geld nie met water nie met brood mense se lewens vol maak. Want daai storie is die gospel van Jesus Christus. Let's make him known kerk. Ons het nie geld nodig daarvoor nie. Ons dan Jesus Christus se storie vertel en die bonatuurlike wat vir almal voor ons waar was, die bonatuurlike waarvan ek hierin lees is nou myne en is reeds ja en amen. En God besluit die hoe en die wanneer en die wat want ek leef net vir hom. Ek is 100% afhanklik van hom. O Vader in die naam van Jesus Christus bid ek vir elke een van ons, Here, waar ons self onsself ook al bevind, Here. Ek bid vir ons as kerk dat ons sal staan en nie nou sal terugstaan. Nie. Ons sal opstaan. Ons gaan vorentoe beer en die naam van Jesus Christus groot maak, Here, aan elke persoon wat ons kan. Dat ons sal deel hoe goed U is. Ons spreek dit wat nog nie is nie asof dit is. U voorsiening is. U voorsiening is nog altyd meer as genoeg in alle omstandighede, Here. Dit is wat ons bid. Ons sê vir U dankie. Dankie vir die gemeente se finansies, dankie vir die gronde, dankie vir die kantore, dankie vir al die geboue wat ons nodig het, dankie vir al die projekte se voorsiening, dankie vir elke gemeente lid se so voorsiening, Here, dat ons altyd in alle omstandighede meer as genoeg sal hê. Ons prys U vir wie U is want U beloftes is ja en amen en U woord sê, no one who puts their trust in the Lord will be put to shame. Dis waarop ons staan en dis wat ons proklameer want U is goed om in kerk broers en susters in Jesus Christus ons is so lief vir julle julle is absolutely amazing gaan vat hierdie woord en mediteer op dit en kom join ons 2 uur vanoggend met die Facebook live every notion broadcast mag dit vir julle 'n amazing week wees en ons sien so uit om die testimonies te hoor van 'n getroue God wat altyd genoeg is bye bye